Prijs die Heere. Halleluja. Baie, baie welkom geliefdes. Weer eens, lekker woensdag aand waar u ons saam sit en bykie dier die woord werk. En ik vertrouw dat die woord u sal aanmoedig om werkelijk waar meer binnen te wees. Geliewe, kom ons open met gebed. Vader, ons sê vir u baie dankie vir die genade wat ons het, Heere, om rondom u woord ons te skaar. Net nog een aand weer, net bykie te stimuleer met u woord, Heere. Halleluja. Heere, seën dan ook so die bediening van die woord en laat die woord diep ingaan in harte en harte levend maak, Heere. In die naam van Jesus Christus, onze Heere. Amen. Halleluja. Ek wil dan vir allemaal sê op YouTube en op Facebook, bye bye, welkom. En dis dalk nou vanavond net die boodskap of muziek. Geliefdes, sal dalk een of twee muziekies wees, maar ek wil toch vir u sê, geliewe, kom ons luister na wat sê die woord van die Heere. Halleluja. Nou, die tekst wat ek wil uitlig in hierdie oomblik is 1 Petrus 2 vers 5 en vers 9. Maar jy is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Ek sien hier 'n oproepinstruksie. Nou, oproepinstruksie is wanneer jy vir diens opgeroep word, om diens te verrig. En ek sien hier 'n oproepinstruksie. Nog beter gestel, by die werk het ons kennisgewingborde. En op die kennisgewingborde sien ons wie's vir wat verantwoordelik. En wanneer jy by 'n groot maatskappij instap, of veronderstel eintlik by elke maatskappij, is daar veronderstel om 'n organogram te wees, dat die mens weet, hoe's hoe en dis hoe. Wie is die belangrikste persoon en met wie kan ek praat in verband met dit en in verband met dit? Dit help baie. Nou, hier sien ek ook 'n kennisgewing wat op die bord staan, en ek sien my naam in die kennisgewing, en ek sien jou naam in die kennisgewing, as kind van die Heere. Halleluja. Want hoor wat sê die woord, jy is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat jy uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Hier is 'n kennisgewing wat my en jou naam staan daar, geliewe, en ons het 'n opdrag om te gaan verkondig, loof die Heere. Ek dank die Heere dat hy weet hoe om verligting aan ons te gee. Hy weet hoe om verlossing op die regte oomblik vir my en jou te laat deurbreek. Ek dank God daarvoor. Hy is voorwaar die een, geliewe, op wie se skouers die heerskappy is, volgens die profeet, geliewe, wat is Jesaja 9 vers 5. Hy word genoem, hoor mooi, hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewig Vader, vrede vors, halleluja, en daarom kom Petrus terecht, en hy sê, want Petrus het hom ervaar as die wonderbare, hy het hom ervaar as die raadsman, hy het hom ervaar as die sterke God, hy het hom ervaar as die ewige Vader, hy het hom ervaar as die vrede vors geliefdes, en daarom kom hy en hy sê, vir julle dan wat glo, is hy kosbaar, prys die naam van die Heere, is Jesus vir jou kosbaar, is hy vir jou kosbaar as middelaar, want hy is die middelaar, geliewe, wat al die siektes genees, geliewe, wat al die siektes wegneem, wat die vloeke van die siektes en die bindinge van die siektes en die bose afbreek, prys die naam van die Heere, toe ek gekoop is deur sy kosbare bloed, is alle vloeke van my af verwyder, want in Jesus Christus is ek 'n geseënde, loof die Heere, halleluja, nou leef ek as 'n geseënde, prys sy naam, halleluja, en dit alles is gevolg van Jesus Christus, sy middelaarskap, geliewe, die dag toe ek tot bekering gekom het, toe ek uitgeroep het na my hemelse Vader, toe ek my hande uitgereik het na hom toe, het hy sy hande uitgesteek na die Vader en gesê, hier is die hande wat deurboor is vir Gerard Swart, hier is die voete wat deurboor is vir Gerard Swart, hier is die liggaam wat verbrysel is vir Gerard Swart, halleluja, en hy het alle vloek
vloeken en alle lelijke dingen en ongerechtighede van mij afgewend. Halleluja. Hij die onheil van mij afgewend. Hij heeft mij in zijn zien ingesit en ingeweef. Halleluja. En nou leef ik dier die geloof vanuit zijn zien, geliefdes. Loof die naam van die Heere. Nou, dit is waar. Daar is so'n bietjie statistieke wat ik voor u wil geven. Hulle sê dat terwijl ons in hierdie tijd waarin ons leven, wat is werkelijk een bose tijd. Dit is een tijd waar die kerk ondermijn wordt. Dit is een tijd waar mensen die kerkse stem wil stil kry. Want hulle wil met hulle bose werke nie blootgestel word nie. Hulle bedrog en al hulle goed wil hulle nie op die lappe heen nie. Maar ek het vir hulle nuus. Daar kom een dag waar alles op die dakke verkondig gaan word. Loof die Heere, want ons moet met God rekenen. Nou, die kerk is maar net die instrument, die licht wat God aansit nou, om ons bewust te maken van ons fouten. Loof die Heere, ek dank die Heere voor die kerk vandaag. Geliefdes, nou maar, daar word gesê in die statistieke, dat van 10 huwelike, eindig 7 in die skeihof. Van 10 huwelike, eindig 7 in die skeihof. Wat een tragedie. Maar waar een huisaltaar is, waar die aangezicht van die Heere gesoek wordt, waar die Christus lewe sevierend is, word daar gesê, liewe, 1 uit 58 beland in die skeihof. Dis werkelijk een groot verskil. Dis hoekom het so belangrijk is dat ons moet kom by die punt waar die Christus lewe deur ons moet werk, sonder verhindering. Sonder verhindering, geliefdes. Halleluja. Nou ja, daar is een spreekwoord wat sê, a family that prays together, stays together. En dit is nogal baie waar, geliefdes. Dit is nogal baie waar, loof die Heere. En ons weet daar waar gebedsacties in gemeente is, hoe klein of hoe groot ook al, daar werk die Heere krachtig. En ek dank die Heere dan ook vir daar die gebedsacties. Halleluja. Het is geen wonder disciples kom by die Heere Jesus, en hulle sê vir Heere Jesus, Heere, leer ons bid, soos Johannes sy disciples geleer het. Hulle moes iets hierin gesien het, geliefdes, en ek hoef u sê, u priesterskap begint by u wedergeboorte, want hulle het verstaan, hulle is konings en priesters vir die Heere. Geliefdes, loof die Heere, hulle het verstaan, hulle word as lewende stene in die gebouw ingeënt, hulle is deel van die lichaam van Jezus Christus, hulle het verstaan dat hulle het 'n opdrag, geliefdes, en dis hoekom het so belangrijk, ek en jy, in hierdie aand besef, dat is 'n noodroep, van een priesterskap. Dat is een noodroep wat tot jou kom. Dat is een kennisgeving met jou naam op, wat sê jy met jou priesterskap opneem. Hoor wat sê Esegiel 22:30. Hy sê, ek het onder hulle een man gesoek wat een muur kan bou en voor my aangesig in die bres kan staan vir die land. Geliewe, ongeacht wat jy van wie dink, dit is nog jou verantwoordelikheid as koning en priester van Godse koninkryk om in die bres te staan vir hierdie land, om in die bres te staan vir jou naaste, om in te tree vir ons geliefdes. Dis jou Bybelse roeping, om deel te wees van die koninklike priesterdom. Halleluja. Geliefdes, God wil vanavond vir jou laat besef, jy moet in die gaping kom staan. Hy wil hê jy met die kennisgewing lees, dat jy moet besef, dis deel van jou roeping, om in die gaping te staan, om in te tree vir ander geliefdes, om tussen beide te kom, om voorspraak te doen, by die troon van genade, deur Jesus Christus. Halleluja. Ek wil vir u sê, ons is verantwoordelik vir mekaar in die kerk. Ons is verantwoordelik vir mekaar in die kerk, om mekaar te help. Ons is mede aanspreeklik vir die lichaam, geliefdes. Dis nie net die pastoor se verantwoordelikheid nie, dis elke lid in die lichaam se verantwoordelikheid, om in te tree en te bid vir hierdie lichaam. Halleluja. In steede van om kritiek te lewer, en daar op die kant te sit, en te sê wat gedoen moes word, maar jy self doen dit nie. Geliefdes, wat sê Filippense 2:4? Hy sê, julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Het kom in die Bybel uit, het kom in die Nuwe Testament uit, ons is mede aanspreeklik vir mekaar. Ons kan nie mekaar net wil ignoreer nie, en aangaan met ons lewe nie. Die goddelike begeerte is, dat ons sal begryp, dat daar 'n geweldige voorreg voor ons voordeur lê, 'n koninklike priesterskap,
En dat ons daar die taak moet opneem, geliefdes. Halleluja. En dat ons hierdie positie verkry het, die genade van Jezus Christus, deur die soendood van Jezus Christus. Openbaring 1, 5 tot 6 sê, Jezus Christus, die getrouwe getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehaat het, en ons van ons sonde gewas het, en het in sy bloed, en ons gemaakt het, konings en priesters van sy God en Vader, aan hom die heerlijkheid en die kracht, tot in alle eeuwigheid. Konings en priesters gemaakt het, loof die Heere. Ek of u sê, slechts in Christus Jezus, is hierdie dinge geldig, buitenkant Christus is niks geldig nie. Christus het die geregtigheidseis van God die Vader versadig, geliefdes. Hy het gesterwe om die mens in lijn te kry, te reconcilieer met ons hemelse Vader, wat heilig is. Loof die Heere, ons het die verantwoordelijkheid om die evangelie uit te dragen, geliefdes. Geen wonder Paulus kom, 2 Korintiërs 5, 11, en hy sê, omdat ons dan die vrees van die Here ken, probeer ons om die mense te oortuig. Is u nog bezig om die priesterskap uit te leef? Is u bezig om dit met een koninklijke gezag te doen? Met autoriteit? Geliewe, slechts in Christus kan ons hier die roeping vervul. Halleluja. Ek hoef u sê, die priesters kon die mens slechts in die Oud Testament by een regverdige God uitkry by die altaar waar die bloed gestort moet wees. Maar dank God, in ons tyd is daar nie meer bloed wat gestort moet word en dis klaar gestort. En ons moet mense by die Here uitkry. Baie vinnig, geliewe. Ons kan baie oor sê, en deur die wedergeboorte het ek en jy nou erfgenaam geword van die Here Jezus. Ons het mede erfgename geword. Ons kwalificeer nou vir 'n priesterskap. Die kennisgewing sê ons name is op, vanweë die offer van Christus het ons name op die kennisgewing verskyn. Op die hemelse rol is dit aangeteken en ons het 'n verantwoordelikheid om na te kom. Halleluja. Prys sy naam. Christus is ons voorbeeld as middelaar, geliefdes. Dis een God en mens. Hoor wat sê 1 Timoteus 2, 5. Hy sê, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense. Dis die mens, Christus Jezus. Halleluja. Hy bepleit ons saak by die Here. Halleluja. Ek is so dankbaar vandag vir hom wat die saak, ons saak by die Here bemiddel. Hy tree vir ons in, geliewe. Want hy alleen kan volkome red die wat deur hom tot God gaan. Omdat hy vir altyd leef. Hebreërs 7, 25. Halleluja, ek dank die Here vandag daarvoor. Geliewe Hebreërs 4, 14 tot 16 sê, terwyl ons dan een groot hoofpriester het wat deur die hemel deurgegaan het, namelijk Jezus die Seun van God, laat ons die belydenis vashou, want ons het nie een hoofpriester wat nie met ons swakhede en medelye kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Halleluja. Jezus Christus het gebid, geliewe, vir mense wat beset was deur die bose. Jezus Christus het gebid vir sy disciples. Jezus Christus het vir ons gebid. Jezus Christus sit aan die regterhand van die Vader en hy tree vir ons dagliks in. Hy tree vir ons elke oomblik in. Dank die Here. Tereg vra die apostel, wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Halleluja. Ja, slechts deur Jezus Christus kan ons effektief bemiddel, kan ons effektief raak en vrug dra vir die Here, geliefdes. Om vir andere in te staan en bemiddeling te doen, moet ek en jy ook in staat wees om vir God te kan verskyn. En ons kan dit net deur Jezus Christus doen. Hy is die enigste bemiddelaar. Hy is die enigste in wie God sy goedkering gegee het en hom opgewek het uit die doodheid. Hy is die enigste in wie sy graf leeg is. Ek daag enige ander godsdienst uit om te kom wys dat jou graf leeg is. Ja, ek lag vir jou, jy kan my dalk doodmaak, maar jy kan nie Christus doodmaak nie. Hy het opgestaan uit die doodheid. En jy kan niks aan die feit doen dat hy opgestaan het nie. Want hy die goedkering van God die Vader gehad. Dit maak hom, hy enige verlosser en die sterke verlosser, dat selfs die dood hom nie kon uitwis en woe. En stop nie, prys die Here. Wat 'n wonderlike voorreg, geliefdes. Wat 'n wonderlike voorreg.
Maar jy sien geliefdes, vir my en jou, om in daar die Christus lewe te kan leef, om in daar die stroom te kan leef, moet daar een intimiteit wees, moet daar een intieme verhouding tussen jou en jou hemelse Vader wees, die Heer Jezus Christus. 1 Korintiërs 1:9 sê, want God is getrouw door wie ons geroep is tot gemeenskap met sy Seun Jezus Christus. Dinge gebeur door die Seun van God, halleluja. Hoekom denk jy is Paulus hulle gekruisig, Petrus hulle doodgemaak, mense is apostelse koppe afgekap, hoekom denk jy? Omdat hulle oor die opstanding getuig het, halleluja, die Jezus Christus' graf is leeg, en tot vandag toe kon hulle hierdie boodskap nog nie stop nie. Die lande waar daar moord gepleeg is en goed, en die kracht net sterker begin word, en die getuienisse net sterker beginne word, geliewe, nie gekooi nie, veel eerder in die lande soos Suid-Afrika, waar ons alles lekker het, en die getuienis begin kwyn. Maar ek hoef jy sê, wanneer die druk kom, dan begin die getuienis uitgaan, die Heilige Gees werk, loof die Here, en ek sien hoe ons opstanding nader skuif ook uit die doodheid, loof die naam van die Here. Ja, Moses kom, en hy sê, mond tot mond spreek ek met hom, en dier aanskouwing, en nie dier duister woorde nie, en hy sien die verskyning van die Here. Dit is die positie wat Moses was. Ek hoef jy sê, ons is nog in een beter positie as Moses, want ons gaan nog dier Jezus Christus na die Vader. Moses moes onder die wet na die hemelse Vader gaan. Ek dank God vanavond, dat ons dier die Seun van God hierdie wonderlike posisie het, geliefdes. Halleluja. Ja, nou, Moses het 'n intieme verhouding met die Here gehad. Onder hierdie nuwe priesterorde, geliefdes, het ek en jy nie meer nodig om offers te bring, soos wat Moses en die volk Israel gehad het nie. Nee, Christus was ons offer. Loof die Here. Hoor wat sê die woord van die Here vir ons, geliefdes. Toe die Here ons nou positioneel in Christus herstel het by ons weergeboorte, God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus, uit genade is julle gered, en saam opgewek, saam laat sit in die hemel in Christus Jezus, sodat hy in die eeuwe wat kom, kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierenheid oor ons in Christus Jezus, onze Here. Efese 2 vanaf vers 4 tot vers 7, loof die Here. Nou bring ek en jy geestelike offers, halleluja, vanweer die goedertierenheid van die Here, loof die Here. Dit is nou alles as gevolg van my lewende verhouding, waarin ek staan met die Here. Dis daar die Christus lewe, is daar die Christus lewe, wat deur Jezus Christus van Golgotha af vrygestel is in my en jou lewe. Loof die Here. Halleluja. Ek wil afsluit, geliefdes. Petrus gebruik 2 sleutelwoorde in ons teksgedeelte. Koninklike priesterdom. Halleluja. Maar ander woorde wat hy wil sê is, ek en jy het 'n koninklike autoriteit om te spreek in die koninkryk van die Here, waarvan ons deel is. Halleluja! Prys God! Nie aardse koninkryk nie, maar hierdie geestelike koninkryk waar ons deel geword het, het ons autoriteit, 'n koninklike autoriteit. Hy verwys ook na die heilige volk. Dis my en jou stand voor die Here. Halleluja. Die woord van die Here is daar is geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Petrus het dit gesê in 1 Petrus 1 vers 16. Wees heilig, want ek is heilig. Halleluja. Ja, geliefdes, jou stand voor die Here is heiligheid. Loof die Here. Dis die resultaat van 'n intieme verhouding. Dis die resultaat van 'n Christus lewe wat nie verhinder word deur jou nie. Loof die Here. Hoor mooi wat ek vir u sê. Gebed is nie sommer maar net nog 'n item op ons agendas nie. Gebed is 'n baie belangrike ding, en u moet dit verstaan vanaand. Gebed is 'n baie belangrike ding, sê geliefdes. Vir God ag dit baie belangrik. Hoor wat sê Openbaring 5:8, hy sê, toe hy die boek neem vol, val die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, en elkeen met siters en goue skale voor reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. Halleluja. Is nie sommer net gebede nie. Jy sien, wanneer my gebede vanuit die Christus lewe gebore word, is totaal iets anderster. Halleluja. Dis dan wanneer ek op die regte manier begin bid, en wanneer ek strategies reg begin bid, deur die Christus lewe wat in my voortvloei. Ons gaan baie wat ek hieroor wil sê, geliewe, maar is baie belangrik,
Halleluja. Jou priesterskap is vir die Here baie belangrik. Jy het 'n rol om te vervul. Prys die Here. Want die woord van die Here sê vir ons wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Wandel in liefde. Die opdrag kom na ons toe en hy verwys soos Christus ons ook lief gehad het. Dis wat God van ons verwag. Dis wat die Here van ons verwag, Efesiërs 5:2. Beman die gaping tussen God en sy gemeente. Trek jou priesterkleed aan, kind van die Here. Wees 'n effektiewe priester van God. Halleluja. Begin die geestelike offers vir die Here bring. God vra vanaand. Ek het onder julle 'n man gesoek wat 'n muur kan bou en voor sy oor my aangesig in die bres kan staan vir my gemeente. Die Here wil hê ons moet vir mekaar bid. Bid jy nog vir jou medebroer en suster in die gemeente? Bid jy nog vir jou kollega by die werk? Wat stryd dit? Bid jy nog vir mense wat swaar kry? Bid jy nog vir jou volk? By God kan alle dinge verander. Maar die kerk moet sy priesterskap begin opneem. Nie net die pastore nie, die gemeente ook. Amen. Vader, ons sê vir dankie vir die kosbare woord. Seën dit in die harte en laat dit vrug dra. In die naam van Jesus Christus, onze Here. Amen. Die Here seën u.